mij een compliment geliefd is van een jong. Nico, aan de Peter. De Heer is de tweede keer om vandaag rondom zo graag te ontstaan. Dan wil de Heer het tweede geleendheid gegeven. En de eerste keer met de Heer, de keer op een ander. Morgen, na 31 jaar, is het gestuurd geraakt. En ik denk voor allemaal van jullie bedoel wat vandaag hier is. Vandaag is meer een lekker dag en ik denk dat elke van ons wat vandaag hier is, dat ons onderscheidt. Maar ik hoor ook zeggen dat vandaag is meer een lekker dag voor ons hart is hier. Maar vandaag is inderdaad een mooie goede dag. En vandaag is een goede dag, omdat ons wat kinders is van die Heere. Vandaag moet ik ook een troos in die beloftes van God. En ons gaat alweer ons land aan in mijn gezin. Vandaag is ons als kinders van die Heere, ons ook weer verkoor om te aanpassen aan die beloftes van die Heere. En dit is dat die dood nie die einde is. Nie? En vers 6 vrouw sê so mooi, die dood is bloed en zeer van jullie leven naar die volgende. Alles wat ek weet, die ander die dood schrijf dan aan mij die volgende gesê oor die dood. Death for the Christian is before the sleep in the arms of Jesus and waking up finding out that your home. Hoe Leon die aan de slaap geraak in die arms van ons Jezus Christus en hy het wakker geboord en sy eeuw geluiste by sy is. Ek praat waar geen hartseer meer is, geen pijn is, en daarom namens die gemeente en die kerkraads van die geloof ons innige sympathie met die geweldige klinies die as die geliefdes van hom doen. Dit is my gebed dat jylle bewustel weet dat jylle by die sal wees, dat hy teenwoordig is en dat jylle sal ook vertroos. Voordat ons met die dienst begin, wat ons al stil word en begin ons ook in die dienst, en die lief klein is aan ons koester van ons doen, en daar het ook een gebed op aan ons Heer Jezus Christus. Kom ons bid saam. Heer, vandag op veel in die lewe van een opa, een pa en een echtgenoot van 31 jaar. Een lewe wat een mooi getuienis nagelaat het. Een lewe van ons doen wat sy opa as echtgenoot en pa ernstig opgeneem het en het geleef. Heere, dank jy vir elke jaar en elke herinnering wat vandag koester kan word. Heere, ons weet dat jy teenwoordig is, dat jy by ons is, dat jy Heere is oor lewe en oor dood, en dat jy daarom vandag langs hierdie familie wil by die graf kom staan. Dit is my gebed, Heere, dat hulle bewus sal wees van die arms rondom hulle, jy teenwoordigheid by hulle, en die gees in hulle om hulle te troos. Heere, mag ek elke die moeilijke gee wat alle verstand te boven gaan en die wete dat die elke plan in die hand opskryf. Amen. Voor alle bezoekers die vandag, ons gaan nou oor naar die aantrek van die Christuskerst te doen. Dit is die groot wit kerst wat daar op ons nagmaalstafel staan en ons steek hierdie kerst gebruik en kan met elke eredienst as een symbool dat God sy lig in die donker skyn, dat die lig naar die wêreld gekom het en onder ons kon woon het en dat hy teenwoordig is ook op 'n donker dag soos vandag. So ek gaan vra dat almal wat oor het sal kom wat mee gereeld is by die aantrek van die kerk. Dit is min of meer die volgende persone, Tannie Petro, Dion, Nella, Miko, Amelia, Nieke, Bella, Anneke, Rachel, Maureen, Chris, Corlea, Maureen, Kleina en Julie. Ek het nou maar gesê, goed, as ek iemand as 'n brief uitgeruid, het ek een van die keer gesê. O, excuse. Daai persone kan ons na vore kom, dat kan hulle die kers aansteek en hulle steek het ook vandag van as van meer gesin aan, as die getuienis en die belydenis van die Here wat vandag in die dood en as die graf teenwoordig is.
die soldaten staan in ons tweede tekstgedeelte van Romeine 10. En ek wil graag al my tekste vandag akkommodeer in die erediens. En daarom gaan ek as voorte Psalm 91 nie lees, maar ons sal dit weer mekaar uitbring in die prediker wat ons kom stil staan by Romeine 10. Psalm 91, omdat hy my lief het, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanhou, sal ek sy gebed hoor, en sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in sy eer herstel. 'N baie lang lewe sal ek hom gee, en oor my hulp sal hy hom verbly. Genade wees en bovenal vrede wees van God ons Vader. Sy seun ons Here Jesus Christus wat vir ons gesterf het aan die kruis en wat leef, maar ook die Heilige Gees deur in ons harte. Amen. Ek wil julle ongelukkig weer opjaag. Ons gaan ons tweede lied sing oor die bindingslied. En mens kan nie anders as om hierdie stelde te sing nie. Hierdie lied was aanvanklik geskryf en gedig vir die einde van ons tweede diens, maar dit het deel moet luister en ons bronne kan hierdie oorlog trek. So ons gaan die beste gebruik maak van ons tyd wat ons het. Dan sing ons ook nou die oorbindingslied. Hou asseblief die lied is 'n ongelooflike woord in julle kop, wanneer ons dan ook om stil staan by die myne diens vandag. So ek wil dat julle besig staan vir ons tweede lied. Persoon namens Petro. Toen we voor u
En waar je dan die vriendschap dat je daarvan trots op geeft. Ik geloof dat het ons allemaal tot vertrusting zal wees. Dan ken ik personeel van Huisgenoot gemeente, anders sê Huisgenoot, die Genoot gemeente en ook die orolis en die koster wat ons bijstaat met die verrichting met die kerk. Dank aan Renel en Mark, wat by die toneel gestop het, en gehelp het met die noodbinde behandeling en daarna by Peter geblei het, door die nooddienste die verpleegpersoneel, familie en vrienden opgedaag het. Speciale dank aan allemaal wat daar al verleen het. Dank aan Jacques Smit ondernemers en die personeel wat ons met soveel deernis en respect bygestaan het en vir hulle raak wat met al die deernis. Dank je ook vir die reëlings by die Wynsvlei begraafplaas. Aan al die dames vir die help met die verversings as ook van die boonbakkerij. Dank je allemaal vir julle liefdees vandag. Dank je vir al die boodskappe, die ondersteuning en belangstelling. Dit is vir ons 'n bevestiging van die hulp, sy betrokkenheid in elkeen van ons lewe. Aan Blokpuif, die onze vorige werkgevers, dank u voor die tijdperk dat hy deel kon wees van die span vir wie hy omgegee het en vir wie hy altyd sy beste gegee het. Dit word waardeer. Dank u aan JJ vir die maak van die video, as ook die foto's wat hy vandag hier neem. Ek glo ons om lang daarna kyk en dat dit vir ons kostbare kleinood sal wees in die familie. Dank aan John Lucara, wat altyd vir ons per sy om die jong gehelp het, met die tapies in en rondom die huis. Dan moet Peter net graag speciale dank van woord van dank en waardering uitspreek teen oor haar kinders. Papaus en Daniel, Nico en Amelia vir hulle geduld en bystand in hierdie baie moeilike en hartseer tyd. Dank u ook aan Angeline, daar in China, en Cornelia wat vandag hier is, vir die liefde en geselskuier met jou pa. Dan, as familie, wil ons graag vir Peter dankie sê, vir haar liefde en haar geduld en haar versorging van die onderlig getrouwde jare. Tweede, dit was nie altyd maklik nie, vir al die afgelope tyd, met sy gesondheid, ons sê, dankie, Petronella. Baie dankie van die Anneke. Die familie wil graag die vloer oorstel en die nou enig iemand is wat vandag behoefte het om ook iets te sê, stel nou enig iemand weet. Het verskil in ons levens gemaak en was altyd geduldig met ons,
al was opa baie nog en het hard gewerk. Maak nie saak hoe opa gevoel het nie, opa het altyd 'n tydjie vir ons gemaak. Opa sal altyd in ons gedagtes wees en in ons harte. Die tyd saam opa was vir ons baie kosbaar. Dankie vir die mens wat opa was en ons sal opa altyd lief hê. Hy is nou lekker by Jesus. Ons weet hy sal mooi na opa kyk. Vandag het ons opa tot ons mekaar weer gaan ontmoet in die hemel. Liefde, Nente en Della. P.S. En los uit die Pepsi een bietjie, want ouma sê het is nie gezond nie. Een briefie van Tante Peter. Tot ziens my liefie. Vandag is het moeilik vir my om jou te groet en te weet, dis die laaste keer. Ek het geweet die dag sal kom, maar dat jy eers sou gaan, kon ek myself nie eers indink nie. My liefste man, jy het 33 jaar terug in my lewe gestap met jou blye glimlag en met 'n sagte stem, net hallo gesê. Daardie dag het ek geweet jy gaan my beste vriend word, een van my mense wat ek in my lewe sou toelaat. Ek was 'n gebreekte tak en jy het soos die tyd verby gegaan en baie diep in my hart gekruip. Jou liefde was onvoorwaardelik, jou omgee hart het my gedra in 'n tydperk waar ek myself moes vind. Saam met jou was dit maklik. Jy was die rivier in my lewe wat my toegelaat het om te vloei. Dit was soos water wat oor my gespoel het. Ek sal dit nooit kon vashou nie, maar elke dag het ons mooi en skoon oorbegin. Jy het rustigheid in ons lewe gebring. Ons kon mekaar lei in baie moeilike tye, maar saam het ons weer rus gevind. Jy was die sterk een wat voor en agter kon loop. Om jou vrou te wees was 'n voorreg vir 31 jaar, want jy het ook my nuwe kind se voetjies veilig gehou. 'N Beter grootmaak papa sou nooit kon voorvra as jy nie. Hy was soos jou eie kind en my beter het oorgeloop van vreugde toe ons eie seentjie gebore is. Ons is gesin met 2 pragtige dogtertjies en 2 seentjies wat ons lewe meer kleur gegee het. God se genade was groot en sy liefde vir ons oneindig. Ek weet ek moet nou alleen agterbly sonder jou aan my sy. Dankie vir elke dag wat ek saam met jou kon spandeer, my liefie. Jy het altyd aan my gedink en my veilig gehou. In jou sterwensuur het jy na God uitgeroep om my te beskerm, sonder om aan onsself te dink. Jou pyn is verby, jou stem is stil. Ons Vader het jou gebede gehoor en jou verlos van elke dag se lyding. Ek sal jou nooit vergeet nie, maar ek weet ook God se wil het geskied en jou vlerke blink by ons Vader. Vlieg hoog, my man. Jy het 'n nuwe liggaam en pynlose voete, want jy is by jou hemelse huis. Slaap sag, my man. God hou wag. Baie liefde, Peter Nelle. Hallo, ek kom maar net vanaf van die familie af, van hom wel kon sê, van wat hier so is, weet jy, dat is my man op alles uit gewees, maar ons is hier van ma, my vrou, Nico, Cordelia, en het is van my familie, ons gaan hier wees, en ons gaan my pas in die wetenskap, gaan ons soms voor hier. Ek het een brief gestuur aan my pa vandag, my liefste pa, vandag is ek hier, om vir pa laatste keer te kom sê en groet, en in gee groen met my 29 jaar. Ek is baie lief vir pa, en moet ek dankie sê vir die Here dat hy vir my pa geneen het, vir 29 jaar. Soos pa weet, was ons hier vir pa elke dag, en ons pa kwaad gemaakt een tydjie, maar ons was nog steeds lief vir pa.
Mensen zullen nooit zeker dingen verstaan in die leven ook om hier goed geleerd. Maar ik is net wel baie blij dat ik pa de laatste keer kom om groet. Om aan die pa van Amerika te kom terugkom en de laatste keer pa te kom sien. Die uitslag of wat pa my geleerd het, die om standvastig te wees, eerlijk te wees, die altijd ons Heere begroet en ons maalmachtige vader op die eerste te sit in ons leven en alles wat ons aanpak. Als weet pa het ons hier wonderlijke eigenschappen geleerd. Tot ziens van nou, pa, totdat ons een half weer ontmoet in die hemel worden. Mag ek geseen wees om alles in haar houdenskap voor het bevat en een van my eie kinders een voorbeeld te wees soos pa van jou baar was. Geniet pa sy vis van my boter in die hemel tot ons weer ontmoet. Ek gaan beslis pa sy oproep en haar mis en haar laatste woorde voor pa baie sê. Ok, my kind, dis reg so, ons praat morgen weer. So liefde van my af, ek behoos. Pa is echt in die hond. Tot ons weer sien, pa. Maar zoals God ons instreemt, dat is kapot.
ons weer aan elkaar raak. Ons skrifgedeelte vandag, ons tweede een, is Romeine 10 van vers 1 tot 17. En in die tekstgedeelte bereik Paulus argument hiervan hoofstuk 8 af, de absolute hoogtepunt. Paulus krijgt de volgende: broers, maar wat spreekt mijn gebed tot God voor mijn volk dat hulle gered word? Want ek heb mijn gesluit dat hulle vol ijver voor God is, maar sonder insig. Hulle het hulle nie gesteer aan die manier waarop God mense prys breek. Hulle wil niks van Godse manier van prysbraak weet, en hulle probeer dit op hulle eie manier kry. Christus is toch die einde van die wet, nee, die God is alleen, zodat elkeen wat glo vrygespreek kan word. En dan leer hy so 'n bietjie hierdie tekstgedeelte verder uit. Moses skryf naamlik van die vrystel op grond van wetsonderhouding, dat die mens wat doen wat die wet beveel, sal weer sal lewe. Maar van die vrystel kan die geloof sê, hy moenie by jouself sê, wie sal na die hemel toe opklim nie. Dit is om Christus af te bring. Of wie sal na die onderaardse diepte toe afdal nie, dit is om Christus aan die dood terug te bring. Nee, die skrif sê, na by jou is die woord, in jou mond en in jou hart is jou getuienis. En hierdie woord is die boodskap van die geloof en dit is wat ons verkondig. En hierdie is die belofte waarop ons kan vashou. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom in die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek. En met die mond bely ons en ons word gered. Die skrif sê tog niemand wat in ons glo sal teleurgestel word en niemand. Dit maak dus geen verskil of 'n mens Jood of Griek is nie, maar dieselfde Here is Here vir almal en hy seën almal wat hom aanroep ryklik, want elkeen wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Maar hoe kan 'n mens hom aanroep as jy nie hom glo nie? Hoe kan jy hom glo as jy nie van hom gehoor het nie? En hoe kan jy van hom hoor as iemand nie oor hom preek nie? En hoe kan iemand preek as hy nie gestuur is nie? Daar staan ook geskrywe hoe wonderlik die voetstappe van die goeie, van die een wat die goeie boodskap bring. Die Israeliete het ek nie almal van die goeie boodskap gehoor gegee nie. Jesaja sê immers, wie het die prediking geglo wat ons gehoor het. Die geloof kom dus deur die prediking wat 'n mens hoor. En die prediking wat ons hoor, die belofte wat ons met mekaar deel. En hierdie belofte is die verkondiging van Christus. Daar was 'n man met die naam Pieter Lustig. Hy is gebore in 1890 in Oostenryk en Pieter Lustig was bekend daarvoor dat hy een van die gewildste sweteraars was, né? Kan aardes van sy tyd. Nou Lustig se klein te fyn was dat hy die Eiffel Tower in Parys twee keer al verkoop het. Nou net soos enige ander ambisie, as 'n mens 'n ambisie kan noem, begin Lustig onderaf en draak hy eers pickpocket en nie een grypie. Toe hy goed raak met dit, moet Peter omstel tot iemand wat baie goed is met kaartspeletjies. Hy sê dat hy kaart so goed kon manipuleer dat hy binnenkort mens aan mens aan hulle geld uitgespeel het. Later aan sal hy dit omvoordeel as 'n belegger en sodra mense ingekoop het hulle geld in ons teen, dan kan hulle geld verdwyn. Lustig het 48 verskillende persoonlikhede gehad en vir elke persona, nie maar my persoonlikhede nie, personas gehad en vir elke van hierdie personas het hy 'n identifikasie by haar paspoort of 'n ID dokument. In die vroeë 1920 beskryf die regering van Frankryk dat hulle die Eiffel Tower gaan afbreek want dit kos te veel en onryk. Lustig, baie kreatief, sien sy geleentheid raak, hy pak dokumente, hy doen hom voor as 'n ambassadeur van die Franse regering en hy gaan na eienaars toe van staalbedrywe en wat skep met hom. Lustig kry dit reg om 'n tenderproses te begin en een van die vele mense wat ingekoop op die tenderproses, 'n man met die naam van Andrew Poison, stoot 'n verder $70,000 onder die tafel weer om seker te maak dat hy 'n tender kry. $70,000 in 1920 gelyk staan aan $1 miljoen vandag. En daar kom ons agterkom dat Lustig
om geswindeling, was hij te schaam om een zaal te gaan maken bij de politie. Hij was te schaam om te erkennen dat hij ingekoop het tot die absolute pas in die leerbelofte, wat toen een verliste grote geleentheid geef om die markt te houden om de grond te gaan bewaken en te verkoop. Later verliste terug naar Amerika toe, waar hij toen hij zou bezig had met die bekende mafia was elke punt. Hij komt toe achter dat elke punt een beetje boos zijn biermaalplek is en hij gegeet zijn geld terug. Hij prees uit voor die repetities van elke punt in zijn leven. Later zou hij gepakt worden, zou hij snel gearresteerd worden en zou hij tot 20 jaar lang gevonden worden voor kinderdom elke dag bestaan in zijn zuster, waar hij net 2 jaar zou uitdoen voor het huis zou staan aan longontsteking. Die wereld is vol weer beloftes, is dit nie? Ons kan vandag dit ons kop een absoluut skit en verwondering oor rustigse kreativiteit. Maar ek is bereid om te sê dat die meeste van ons wat vandag gesit was al slagoffers van weer beloftes. Of het nou financieel is, of het een warme is van een emotionele transacties was, ons allemaal wat gesit het op een manier ingevoel. Op die belofte. Mense is skyn. Navorsing bewys op verskeie artikels in Applomaand 2022 wat bewys dat 75% van alle werknemers al iets gepad het by hulle werkgewer. Nou het sy alles op plaas om geld te maak die sake. Daar is ook bewys, navorsing ook bewys dat tussen 60% en 80% van mense iets sal vervat en een misdraadbedrijf sal pleeg dat die kans baie klein is bereid gevang word. Nou weet ek nie, maar wat in Amerika is, is die statistiek dat 1 uit elke 11 mense shop, ne? Met ander woord, goed uit my kost uit wat, waarop hulle nie betaal. En ons as mense en samenlevingse reaksie is om baie verdag en cynisch te leef, is dit nie? En die ontwoord terug. Want jy moet om elke hoek en draai keer in jou weekends op iemand gaan jou indoen. Jy moet om elke hoek en draai keer op jy is die volgende slagoffer van lewe loftes en misdaadbedrywe. Die ongemak hiermee is dat ons verdagte, ons agterdog en ons sinies gaan soms oorspoel en mors in ons verhouding met God. Ons kan baie keer terugkijk en ek denk baie van ons het al die gesit en God sy belofte is bevraagdelik. Ons kan baie keer gewonder, maar wat as? Ons kom troost mekaar vandag met God sy belofte van hulle staan in 91, die wat om ander te hulle red, maar jy denk die boodskap, die goeie nie is die belofte wat ons verkondig, is dat hy die ene om ander breed, soos wat om die om ook aangeroep. En dan is dan die stuk gebrokenheid in ons, die stuk wat is om kyk op die waarde lees van die tijd van ons honger soms hier in. Is die raag te woordig, of is die kaars wat ons aansteek, soma maar net een mooi moment en symbool. Paulus van weer die hele Romeine op 2 goed. Eerstens, om die kerk in Rome, wat die vervolgde kerk was, en elke dag die dood in die graf in die gezicht gestaar het, te herinner aan Godse belofte, dat hulle aan hom behoort, dat hulle met die identiteit kreeg, dat omdat hulle aan hom behoort, hulle die eeuwige lewe het, omdat hy vir gesterf en opgewek is uit die dood, want hulle sal met hom gesterf en opgewek is, dis die belofte, dis die goeie moed. En dan in Romeine 8, kom begin hy, en hy het alles met die concept, is alle wat die gedagte is leef. En in Romeine 8 sê hy, wees om op wat van, as God sy belofte is ongedaan, maar kan sê dit ontmink. As God hier sy eie steen gespaar het, waarom sal God sy belofte terugkrijg? En daarom gaan hy dit breder neer, hy kan sê, goed, maar wat is die bose ontvang, waarom het opwaard, pas die bose kans aan? Dan sê Romeine ook nie. Die bose kan ons nie aanklaan, want Christus staan vir ons in, elke dag. Want dat is die man wat Christus ons aanklaan.
As die Paulus ook, dit is ook nie waar nie, Christus is nog die een wat ons voorsprong maak aan die Vader en wat ons sondes kom dra en vergewe. En dan moet jy ook maar wat as 'n mens is, wat is ek die beloftes van God ongedaan kan maak? Wat as ek nie genoeg geglo het, nie genoeg gedoen het, nie goed genoeg mens was? Dan sê Paulus ook, en die wijs uit in my diep so mooi aan, nee, dit gaat oor wet of verdienste, maar ek kan alleen die genade mag. Dis ek kan alleen die genade van God wat die belofte in stand hou. As God vir ons is, sê Paulus dan in Romeine 8, wees die teenoor. In Romeine 10, kom maak hy hierdie strik op teen die argument. Kom maar in die rij oor die kerk van vandag, ons wat God op die graf kom staan, en twee op een, aan die goeie boodskap wat God se belofte is, en twee, dat niks ons daarvan kan skei nie, en dat almal wat God aanroep, gered sal word. Dit koop beteken, of ons is die psalmdigter van Psalm 22, of uitroep, maar God van God, waarom het jy my verlaat? Waarom bly jy pas ek omhoog? Waarom bid ek jy die rug pas? Vandag roep ek my ander mens, s'nachts roep ek my kan geen rus. En Romeine, net soos in Psalms, en enige ander deel in die Bybel, gaan ongelooflik pastoraal en empaties om met die mense worstel. Binne in hierdie worsteling, kom hou God ons vas, en kom maak hierdie beloftes opnuut vir ons 'n realiteit. Elke oggend die moeder het nou gevra. Kyk, dit help ook nie ek preek om my dinge, nê? Mense moet goed op die tafel sit en ek gaan my bes probeer om dit te verantwoord uit die skrif uit. Ek is so dankbaar dat hulle ouer in die Nuwe Testament gekies het, want hierdie twee tekste kommunikeer ongelooflik mooi met mekaar. Hier is die moeilike vraag. Verstaan in 91, wat ons gelees het as voorbeeld sê, dat die Here die een wat hom aanroep sal red, maar skei die voorbeeld af van vandag, want ek sal hom 'n baie lang lewe gee. 61, 62 jaar is nog jonk. Romeine 10, ek roep verstaan in 91, hom wat hy my aanroep, sal ek red. Wat maak ons met die tekstgedeelte die dag te kom die om die Here aangeroep het? Het daar nie gered nie? Kon hy nie my opstel nie? Ons staan in 91 gesperde, ek kom dit so'n bietjie meer gecompliseerd te maak en aan te sluit by die situasie. Ons staan in 91 staan bekend as die soldaat bestaan. Van al die oude veteranen is dat wel een zeker heel wat kan weet. Ons staan in 91 was die tekstgedeelte die gebed wat soldaten gesit in die Oud Testament vir elke konflik. Ons staat in 91, as die soldaat bestaan in die Tweede Wereldoorlog op 1945. Tot vandag loop by die Amerikaanse Weermag, ons staat in 91 gesien as die soldaat bestaan, maar dan moet ons tot praat, as die wie bestaan om sê, die Heer sal my red, ek skuil onder sy kruike. Wat sê ons dan met gesinne en families, waar soldaten nooit in die huis gekom het? En die Heere hulle nie gered, so hulle hom aangeroep het. Bring my terug by die vraag van vandag in Romeine 10. Ons kyk met 'n nuwe testamentiese bril na die verlosser en die beloftes van God. Die lewe vir ons wat glo. En hier is die search in die hart van daardie belofte, nê? Dit is amper die goed wat ons in die skakelpunt draai wat Christus sê. Die lewe soos wat ons ken is nie die enigste lewe. Paulus sê self, ons aardse woning is maar net, ons aardse lewe is maar net 'n tentwoning, dis tydelik, dit vergaan. The best is yet to come. Ons het 'n lewe na hierdie lewe. Soos die aan die begin ook gesê, hierdie lewe en hierdie dood is bloot waar van die arms van Christus aan slaap en dan wakker word by die huis. Wat gebeur word vir Lazarus? Jesus werk vir Lazarus uit die dood op. Lazarus wat ek nie al die dood het opgewek, maar wie sien nog Lazarus by die dood? Die ewige lewe en die lewe wat God gee
En die belofte sterk paar meer als hier en nou vandaag in die leven. Dit is belofte wat tot aan die andere kant van die graf trek, waar Christus ook reeds is. Ons trek aan die boosde een wat met achterblijf. Die vervulling van die belofte is daar waar ons die jonger reeds is. Hy het reeds die volheid van hierdie volkome lewe in Christus, waar geen pijn en geen hartseer meer is. Ek sluit af. Ons kan met vreugde vandag verkondig. Dat die van die Here aanroep, sal hy reis. Maar vir ons wat kinders is van die Here, ons is erfgenaam van die nuwe hemel en die nuwe aarde. Dit is opmerklik hoe die Bybel begin met 'n boom in die middel van die tuin. En onder hierdie boom gebeur daar slegte goed sonder om in die wêreld en dood kom die wêreld in seer, pyn en lyding. Maar dan is dit ook opmerklik, en julle het seker al opgelet, dat Openbaring 22, die laaste hoofstuk van die Bybel, eindig met 'n boom in die middel van die tuin en die middel van die stad. Die Bybel begin met 'n boom en eindig met 'n boom. En die boom wat aan die einde is van die Bybel sê dat hierdie boom 12 maande per jaar vrugte dra en rondom hierdie boom in genesing dra. Wat het gebeur van die eerste boom in Genesis tot by die tweede boom in Openbaring? Die brug wat hierdie twee bome met mekaar saamspan is beloftes van God. Die brug wat hierdie twee bome saamspan is die liefde van God, waarvan niks ons kan skei. Die brug wat hierdie twee saamspan is die feit dat ek en jy ook deel het aan daardie belofte en dat niks dit ongedaan kan maak nie. Bly is die voetstappe van die boodskap wat die goeie nuus bring. En kom ons sê ook nou vandag met mekaar, ons praat nie hier van predikante nie. Ons praat hier van mense wat hierdie belofte leef. Dion Nico, as ek na julle kyk, met 'n goeie man, kan sien sy man soos julle groot maak. Dit is bewys. Cornelia, met 'n goeie vrou kan wees deel wie jy is. En ek weet hoe, ons luister na die ronde by en dink, klomp mense wat vandag kan sê dat Dion 'n goeie getuienis geleef. Ek die lig enig sê wanneer 'n man op sterwe kom, maak sy sukses en besittings geen saak nie vir u was. Wat saak maak is hoe hy sy roeping en sy getuienis geleef het, hoe hy die beloftes van die evangelie geleef het, ook vir sy huisgesin. En daarby kan ons vandag ruim bely dat julle 'n baie goeie voorbeeld gekry het, waarop julle in julle eie gesin kan voortbly. Ons eerste primêre taak is om die evangelie, die beloftes, die goeie nuus te gaan kondig, daar waar jy is, ongeag wie jy is. Hierdie beloftes, liewe geliefdes, is nie die Here wat vandag van julle die iPod Tower wil verkoop nie. Hierdie is nie maar net 'n mooi storie wat ons mekaar kan vertel en mekaar kan maak beter klop en dag soos vandag. Ons het die ongelooflike voorreg om met hierdie woord van God op ons skote oop voor ons te sit en te kan weet dat hierdie beloftes ewig, trou en waar is. En bovenal, dat hierdie beloftes ook vir julle elkeen is wat agterbly. Mag julle dit vat, mag julle dit julle eie maak, mag julle dit gaan inweef in julle getuienisse wat julle daar buite gaan leef, mag julle weer aan die wêreld daar buite getuig dat God getrou is en getrou is aan sy belofte. Ons sien dit by die doopkom wanneer ouers met hulle kinders in hulle arms kom staan, wat doen ons? Ons maak mekaar bewus van God se belofte. Wat rondom hierdie nagmaaltafel en die brood en die wijn krijg, waar het ons? Ons herinner mekaar die beloftes van God en wat het vir ons is. Wanneer ons, jy is nog ingegaan in die kapel, nee, jy het ons nog net onderhand gekryk, nee, op daardie dag, in die teenwoordigheid van jou God, jy het ons mekaar herinner dat jy God by moedig kan nadenk, kom, want jy het wel die belofte van God. Ons stap hier uit in die skoud en is winter, maar ons weer die wente kom. Ons weer die somer kom. Ons weet dat God niet schenk en dat hy nooit opgeven, maar dat God wat getrouw blijft aan sy belofte. Waarlik, elkeen wat die Here aanroep, die van die skrif herinner te word, dat ons nie alleen is nie,
wat ons aan u behoort, dat wanneer ons u aanroep, Here, u beloftes vir ons realiteit word. Here, hier waar ons nou uitstap, mag u asseblief by ons bly, want die aand is hier en die dag is amper verby. Amen. Dan Pietro, Nico, Leon, Corrie, wat ek bedrag, ek het nou lang geloop door my gang, wat ek het aangeneem kleine kaart, kom my verre kant opgehaard, voor die vriend. Linke en Bella, direct vriendjes, maar die broers en zusters van die Annieke, dankie op die mooie huiswaard, dat ek bedank het gedoen aan die Rachel, volgt aan die Rachel. Rachel en Chris, ek neem aan, kom ons hele lijk op al die stel, ek het al gesteen, jylle oorkomers op jylle gesteld en dan Marie, want ek skies mooi, want ek kan nog deze voor jou. Waar staan die Marie? Kom hier hiervoor. Waar was daar vir my pas voor jou toe jylle familie naam, op jylle twee skoonsissies ook? Waar staan vir my pas voor jou toe ons bid vir jylle? En ons weet dat jylle vir jylle sal kraal, ook wanneer jylle hier uitstaan. Ontvang die seën van jylle, die jylle sal voor jylle wees om jylle pad gelyk te maak. Die Heere sal langs jylle wees om jylle elkeen in sy armes toe te vat. Die Heere is achter jylle om die onbruik van die bose af te slaan. Die Heere is onder jylle om jylle te dra as jylle mag val. Die Heere sal rondom jylle wees om jylle te beskerm, bokant jylle om jylle te steun. En die Heere sal in jylle wees om jylle te vertroos en te lei met sy Heilige Geest. Die drie enige God om jylle elkeen wees en bly, nou tot in alle enige. Door dat hy jylle ook enig omhaal, en soos wat jylle sê die skakel, die ek volledig sal wees. Amen. Dank jylle, dat was kan.